Welkom bij Miederpark Getuienisbediening. Ons gaan vir jou vinnig wys wat ons alles in hierdie bediening doen. En ons hoop, jy gaan sommer gauw ook by ons inskakel. Ons bied mannekampe aan. Dan is daar ook verskillende vrouwenkampe wat aangebied word. Jy kan ook deel word van ons ander plaaslike bedieninge. Daar is bijvoorbeeld die plaassending waarby jy kan inskakel. Elke sondag word verskillende groepe kinders op die plase bedien. Word deel van hierdie bediening. Dan kan jy ook deel word van ons hospitaalbediening. Daar is verskillende hospitale in die stad wat ons graag wil besoek. Daar is soveel siek mense wat hulp nodig het. Emmers voor Liefde is een van ons spogprojekte waar ons elke jaar komperse en emmers kos uitdeel vir behoeftige mense van alle kultuurgroepe. Die gevangenisbediening biedt een bybelskool aan. Jy kan wekeliks betrokke raak by die bediening van gevangenis in die Potchefstroom gevangenisdienst. Negentig minute 100% liefdesdienst bied vir jou geleentheid op om by verskillende projekte betrokke te raak. Ons kan kos uitdeel, ons kan parke skoonmaak, ons kan soveel plekke in die stad een verskil in mense se lewe maak. Daar is soveel moontlikhede. Kom, word deel van hierdie bediening. Miederpark Getuienisbediening stuur ook sendlinge uit en ondersteun ook sendlinge. Pieter Loots is ons sendling in Malawi. Hy is reeds verskeie jare onder die jaal volk bezig met sy bediening. Tans is daar groot deurbrake in hierdie bediening. Jy kan ons sendling in Malawi kom besoek op 'n kort termyn uitreik. Jy kan sy nuusbriewe ontvang en vir hom met gebed dra, of jy kan finansieel bydra, of jy kan self betrokke raak by sy stuursel. Word deel van Pieter Loots se bediening in Malawi. Die kort termyn uitreike sal jou deel van hierdie kosbare kultuur maak. Jy sal die mense leer ken, jy sal lief word vir hulle, en het sal vir jou makkelijk word om hierdie sendeling, wat stoksiel alleen onder jou bevolking werk, te ondersteun. Pieter het verskeie projekte in Malawi aangepak. Onder andere is daar talle video's wat hy vertaal het in die jou taal, maar hy het ook 'n kosbare waterprojek aangepak om vir 'n dorpie water te voorsien, ondersteuningsgroepe, kleinselgroepe aan te bied en groentetuine vir die mense aan te pak. Jerry Mini is ons sendeling in Botswana. Jy kan vir Jerry en Magda ondersteun deur op 'n kort termyn uitreik na hulle sendingveld te gaan. Hier sal Jerry en Magda vir jou bekendstel aan die kultuurgroepe wat hulle bedien. Jerry en Magda is reeds verskeie jare in Botswana betrokke. Hier bedien hulle deur middel van klein groepies, deur eredienste aan te bied, deur toerusting te gee en grensposbedieninge. Jerry gebruik ook die Jesusfilm om in afgeleë gebiede te bedien. Aan die einde van so uitreik, wanneer ons allemaal moeg gewerk is, kry ons ook geleentheid om 'n bietjie te ontspan. En dan gaan kyk ons na die pragtige natuurskoon en besoek ons ook verskillende reservate. Botswana is bekend vir sy pragtige diereryk. Word deel van 'n korttermyn uitreik en kom ondersteun ons sendlinge met gebed en finansies. Johan en Ina Dames is ons sendlinge in Mosambiek. Hulle werk onder baie moeilike omstandighede. Tans is daar talle vlugtelinge wat hulle besoek. Die nood is baie groot, maar dit het ook veroorsaak dat hulle bediening vrugbaar is en dat baie mense Jesus Christus as verlosser aangeneem het.
Bid vir ons sendlinge in Mosambiek, wat tans ook voedselverspreiding onder die behoeftiges doen. Dominee David de Wet is die langsdienende sendling van Middelpark gemeente. Hy is tans in die Kaap gestationeer en gee bybelopleiding aan Franssprekende kerkleiers in Afrika, met behulp van opleidingsmateriaal wat ontwikkel is deur die Veritas Bible College en Ebenezer Theology Seminary. Kom word deel van hierdie getuienisbediening. Jou bydrae kan een groot verskil maak.